Imo Adams en dit is Skouspel. Ek is julle patron en dit is Skouspel. Yes, ek is Snotkop en ek is by Skouspel. Ek staan op 'n plek waar ek nog nie seker is ek hoort nie. Hierdie is die loading bay van die Super Bowl. Ons gaan gou vir julle wys hoe lyk dit agter die verhoog. Kom net saam met my, maar moenie na my wang kyk nie. Hierin, agterin, maak hulle die grimering vir die wat dit self kan doen. Nou gaan ons backstage. Dis die Vloes. Sy soek hierso en hoor die gebeur dinge. Hi. Maar watch. Hallo Annetjie. Hierin is die theater. Daar's nou 'n koortjie. Hierdie is kleedkamers vir die res van die sangers. Die speciality act soos ons moet daar ver in 'n warm vertrek sit, is die Hans Worse ek, Corlia, die sirkusmense, die flying trapeze. Die res is almal hier in dressing rooms. Nia Nel, Nadine, ons mag nie met hulle lolly want hulle gooi 'n tand. Dis 'n ouetjie van 'n romans. Ek lyk nie soos romans nie. Baie geluk met al julle sukses. Baie baie dankie. En dat julle maar is en pakke het. Hier is die wardrobe. Dis waar die mense kleertjies kry wat geleende klere dra. Sekere van ons het ons eie. Hier is duisende Adams. Adam, Adam Tas, hy Elvis ou, se romans, daar's ook 'n Adam in en 'n Dewald en hier is hulle kleertjies en hier trek hulle aan. In my shows die ding was al oor see. En sy het hare en 'n middellyf. Oh my goodness. Ag, nou, hierdie is backstage, gaan julle opvat met die trap, dan sien julle waar die klanktes is. Hier sit 'n ouetjie, hy het 'n kompetisie gewen of iets, maar ek vermoed hy het ook 'n kaal almanak. Ons gaan nie nou daaroor praat nie, maar baie geluk met alles. Baie dankie. Alles wonderlik. Elvis. Hierdie is ons al op die verhoog, maar die publiek sien nie hierdie kant nie. Hierdie mense mix die monitor. Dan, as jy nou gaan sing of speel, dan staan jy hier. Dis klaviere, want hier's 80.000 mense wat klavier speel. As ek die show open, klim ek hier op.